Ons is so bly jy kuier saam met ons hier by Inspireer, waar ons hierdie week 'n bietjie gesels oor God se geskenke. En vandag het ons die voorreg om te praat oor kinders is geskenke. En miskien is jy nou die ouer van 'n tiener en jy spring nou dalk nie op en af vandag as jy hierdie tema hoor nie, maar selfs tieners is geskenke uit die hand van die Here. Ek lees vir jou Psalm 127 vers 3. Seuns is geskenke van die Here. Natuurlik dogters ook. Kinders word deur hom gegee. En ek sê hierdie met groot versigtigheid, want ek weet heel moontlik kyk al mense wat dalk sukkel om kinders te hê as gevolg van een of ander mediese redes nie kan kinders kry nie. Maar kinders maak van jou mens. Ek dink die dag as jy kinders kry, dan beleef jy, besef jy so klein bietjie meer die vaderhart. Want ek dink nie ons kinders besef ooit hoe lief ons vir hulle is nie. Kinders is geskenke in die hand van die Here. En kom ons hanteer hulle ook as geskenke, as kosbare skatte wat deur God toevertrou is aan my en jou. En pa, ma, onthou vandag dat die grootste geskenk wat jy vir jou kinders kan gee, is nie goed nie. Is God. Mag ons in ons kinders 'n belegging maak wat ewigheidswaarde het. Mag ons dalk meer nee sê vir selfone en PlayStations en meer ja sê vir saam bid, saam Bybel lees, saam die Here beleef, hom ervaar. Kinders is geskenke uit die hand van die Here. Maar vir jou wat vandag kyk wat 'n ouer is, dit kom met 'n magtige verantwoordelikheid. Mag ons Jesus se woorde ter harte neem. Mag ons hulle nie verhinder in enige opsig om by God uit te kom nie. Maar mag ons vir hulle die weg wys. Mag hulle deur ons lewens sien hoe dit lyk om 'n volgeling te wees van Jesus Christus. Geniet jou kinders. Geniet elke seisoen van jou kinders. Moenie een seisoen omwens nie. Miskien het jy 'n pasgebore baba en dis snags se nie slaap nie en 'n klomp rompslomp. Geniet daai oomblikke, want in 'n oogwink is hulle groot. Maak hulle eie besluite. Geniet jou kinders, want hulle is geskenke uit die hand van die Here. Mag die Here ons wysheid gee, ons kinders groot te maak in die vrese van sy naam. Bless you.